Goeiedag almal en baie welkom by ons Fisiese Wetenskappe klas vir vandag. Ons gaan vandag begin met die hoofstuk aangaande energie en chemiese verandering. Nou ons het reeds in graad 10 geleer dat wanneer ons 'n verbinding wil breek in sy elemente in, het ons bindingsenergie nodig. Energie wat ons insit om die bindings te breek. Ons weet ook dat wanneer 'n produk vorm, word energie weer vrygestel. En nou gaan ons kyk wat maak hierdie energieverandering wat plaasvind in 'n chemiese reaksie en hoe ons dit dan in twee groepe kan inverdeel, naamlik 'n endotermiese reaksie en 'n eksotermiese reaksie. Nou chemiese verandering en energieveranderings vind elke dag om ons plaas. En een van die maklikste voorbeelde is wanneer jy braai by die huis. Wanneer ons houtskool vat en ons steek dit aan die brand, vind 'n chemiese reaksie plaas en energie word aan ons omgewing vrygestel in die vorm van hitte en lig. En dit sien ons as 'n energieverandering binne in 'n chemiese reaksie. Nou ons kan hierdie twee reaksies van ons kan ons gaan opdeel in 'n endotermiese en 'n eksotermiese reaksie. Nou as ons gaan kyk na die definisie van 'n eksotermiese reaksie, sê dit vir ons 'n eksotermiese reaksie is 'n reaksie wat energie vrystel. Nou as ons dink aan energie vrystel, moet julle vir my in gedagte hou dat dit word warmer. So, hulle sê vir ons, 'n manier om 'n eksotermiese reaksie te beskryf is wanneer die energie van jou produkte minder is as die energie van jou reagense, omdat ons energie vrystel aan ons omgewing. Daarom kan ons dit eenvoudig voorstel deur te sê ons reagente, 'n ander woord vir reaktante of reagense, vorm produkte en energie. En hierdie energie is die energie wat vrygestel word aan ons omgewing. Maar aan die teenoorgestelde kant het ons 'n reaksie met die naam van 'n endotermiese reaksie. En 'n endotermiese reaksie is 'n reaksie waar energie geabsorbeer word. Se energie word uit die omgewing uit opgeneem. Wat beteken dit? My reaksie word kouer. So as ons dan gaan kyk, sê hulle vir ons, dit is wanneer die energie van die produkte meer is as die energie van my reagense, want energie word geabsorbeer. En nou skryf ons dit as my reagense plus die energie wat vanuit my omgewing geabsorbeer word, vorm nou my produkte. Nou ons gaan nou kyk na 'n endotermiese en 'n eksotermiese reaksie aan die hand van 'n simulasie. Nou die simulasie wat ons gaan gebruik is jou warm en koue pakke wat 'n mens kry by atlete. So ons weet wanneer enige atleet 'n sportbesering ondergaan, kom die paramedici opgehardloop en hulle het warm of koue pakke by hulle. Wat doen hulle? Hulle vat hierdie pakkies en hulle breek dit sodat 'n chemiese reaksie kan ontstaan. En hierdie pakkies word dan van self kouer of warmer. En die chemiese reaksie, en dit wil sê, die verbinding wat binne in hierdie sakkie geplaas word, en die chemiese reaksie wat rondom hierdie verbinding gaan ontstaan, gaan veroorsaak dat ek 'n endo of 'n eksotermiese reaksie het. En hoe gaan ek weet of is dit endotermies of eksotermies? Ons gaan kyk na die temperatuur. Styg die temperatuur, dit wil sê word dit warm, daarom is dit 'n eksotermiese reaksie, of
daal my temperatuur. Daarom het my temperatuur gedaal, hy word kouer en ek het 'n endotermiese reaksie. So in ons eerste reaksie gaan ons kyk na sodiumkloried. Nou kyk, in Afrikaans natriumkloried. So wanneer ons kyk na natriumkloried, het ons ons verbinding in ons sakkies en nou gaan ons kyk wat gebeur as natriumkloried ontbind in natrium en klorione. Ek wil hê julle moet hier die 21 grade vir my dop hou. Ons reaksie begin en soos julle kan sien, sak ons temperatuur tot op 17 grade. Wat beteken dit? My pak het kouer geword en omdat hy kouer word, weet ons dat ons 'n daling in temperatuur, wat beteken energie is geabsorbeer en ek het 'n endotermiese reaksie. Maar as ons kyk na die verbinding tussen litiumkloried wat gaan ontbind in litium en kloorione, wil ek weer eens sê julle moet vir my die temperatuur dop hou. Ons begin op 21 grade Celsius, maar wat sien ons? Die temperatuur neem toe tot op 62 grade Celsius. Wat beteken dit? Ons het 'n toename in temperatuur. Wat beteken energie is vrygestel in die vorm van hitte. En daarom het ons 'n eksotermiese reaksie. In ons volgende klas gaan ons bietjie aandag gee aan hoe ons hierdie met 'n berekening kan uitwerk. En dan kan gaan kyk na die entalpie verandering in terme van 'n chemiese formule en 'n berekening en ons antwoord van ons berekening gaan vir ons bepaal of ons dan 'n endotermies of 'n eksotermiese reaksie het. Ek sien julle volgende keer. Totsiens julle.